is Alzaan Belitz en ek is aangeval deur 'n renoster. Jy weet, renosterstropery beïnvloed nie net jou renosters per se nie, maar ook jy weet die mense wat saam met hulle werk, die mense wat lief is vir hulle. Jy weet wat hulle probeer beskerm. So hierdie is 'n baie interessante geval waar die bestuur 'n uitdaging gekry het wat nie noodwendig kom in hulle normale beplanning nie. Maar daar is baie gevalle waar ons spesifieke renosters waarneem van dag tot dag in baie van die parke. Sovoorts is een van die beste maniere om jou renosters te beskerm as jy mense dan hulle kyk. Baie kleiner waarskynliker iemand hulle gaan kom stroop. Die 24ste Januarie 2015 met ons uitgegaan, ons het toe 'n gestroopte renoster koei gekry. Al twee horings was verwyder. Toe ons gaan kyk na al ons argiewe en na die data, het ons gesien sy het 'n kalfie gehad. Die kalf was ongeveer 3,5 jaar oud. Wit renoster koeie se kalfie sal aan hulle syp tot hulle omtrent so net oor die 2,5 jaar oud is, dan sal hulle gespeen. Maar hulle gaan nie noodwendig weg van ma dan nie, veral wanneer dit 'n koei kalfie, 'n ry koei kalfie sal nog seker ten minste 'n jaar of twee saam met haar rondgestap het voordat daai koei kalfie nou op haar eie begin gaan het. 'n Kalf sal omtrent van 3,5 jaar oud sal omtrent amper rondom 1 ton weeg. Ons moes toe uitgaan en gaan kyk, lewe die kalfie of is hy gewond? Die rede hoekom ons op voet was, ons wil nie die area disturb nie. Ons het haar gekry toe tussen die bosse en mens kon sien sy was baie angstig. So wit renosters oor die algemeen is baie meer gematigde diere. Hulle is glad nie so aggressief nie. Hulle is gewoonlik in baie oop areas. Hulle sintuie is nie noodwendig die beste wanneer dit kom by sien nie. Maar hulle sintuie is uitstekend wanneer dit kom by ruik en hoor. Sy was geskiet in haar linker blad. Ons het probeer om foto's te neem. Dit was die instruksies gewees dat ons foto's kan neem van die wond om te sien het dit septies geword. Is haar kondisie af? Met die geval wat sy tussen die bosse was, kon ons glad nie foto's neem nie. Jy weet as dit net 'n vleiswond is wat wat die koe in is en jy kan dan kan jy hom lokaal verdoof aan die veld en jy kan waarskynlik die veearts kan waarskynlik daai koelpunt uitkry. Maar as dit wel binne in die liggaamsverbande gegaan het en miskien 'n long of 'n ding raak geskiet het, dan is dit baie moeiliker om die renoster te behandel in die veld. Ek en 'n mede-kollega het toe omgeraai om te kyk of ons haar kan kry van die ander hoek af om haar in te wag. Ons het toe ingestap in die veld en ek het haar omtrent seker so 100 meter van my af gesien. Sy het toe gaan lê want sy was baie moeg. Jy kon sien sy skrippel. Sy het iets gehoor wat haar laat skrik het en sy het opgestaan en sy het gehardloop in my rigting in. Sy het basies voor my gehardloop, omtrent so 40 meter voor my. En toe kon ek die wond baie mooi sien. Ek kon sien dis 'n groot wond en ek kon sien dit bloei verskriklik. Toe het ek begin foto's neem. En toe sy die geklik hoor van die kamera, draai sy toe om. En sy hardloop in my rigting in. En ek begin toe hardloop. En toe ek oor my skouer kyk, sien ek sy's net hier by my. En sy het my twee keer in die lug opgegooi. Sy het op my getrap. Sy het my die hele tyd gestamp met haar horing en in daai tyd het ek aan 'n boompie vasgeklou en gesê Here vat my asseblief want dit die pyn is te erg. Maar dis nie noodwendig 'n taktiek van 'n renoster om op 'n vyand te trap nie. Hy probeer sy horing as sy beste wapen te gebruik om seer te maak, maar soos ek vermoed in die geval rondraaier van die renoster om jy altyd daai horing te probeer gebruik, het aangeleiding gegee dat hy getrap is op haar nadat sy seer gekry het in die proses. Die opbou van die verskillende hoeveelheid stressors, eers ma verloor, toe self geskiet, toe mense wat hy heeltyd volg en toe daai klein kamera afgaan en hy geluid wat hy maak, het hy onmiddellik geweet waar die gevaar is. Ek vermoed dat as hy 'n foto geneem het 2 weke vroeër, voordat al hierdie ander stressors gebeur het, sou daar niks gebeur het nie. Intussen het my mede-kollegas klippe gegooi en op haar geskree en sy toe omgedraai na hulle toe gehardloop en gestorm, maar genadiglik omdat daar so baie mense was, het sy weggehardloop van hulle af. Sê vir jou waarskynlik dat die wond baie erger was as wat die oorspronklike vermoedens was. En ongelukkig was die dame daar op 'n verkeerde tyd gewees.
die ambulance was binne 20 minute daar. Ek kon nie opstaan nie. Ek het net geweet dit is verskriklik seer. Ek kon ook nie sien nie. Daar was net bloed oral gewees. Intussen toe ek by die hospitaal uitkom, het ek my neus gebreek, my skouer was gebreek, 5 ribbes. My L3 vertebra het geshatter en my enkel was gebreek en dis onder andere nou maar net 'n paar kneusplekke wat ek ook opgedoen het. Die spesifieke kalf, so koei kalf, het 'n normale horing vir daai ouderdom. As dit 'n groter renoster was met 'n groter skerpe horing, kan die beskadiging waarskynlik baie baie erger gewees het. As jy een van daai skerp horings kry wat baie diep in 'n wond in sal gaan of dalk by 'n belangrike orgaan of so iets sal uitkom. Ek was vir 4 dae in die ICU, maar ek was omtrent 'n week in die hospitaal gewees. En dit het my plus minus omtrent 6 maande gevat om weer te herstel. Ek moes weer leer loop, ek moes alles weer van voor af doen. Ek kon nie sit nie, ek kon nie bad nie. Dit was maar 'n moeilike situasie gewees. Dit wys uit op van die addisionele risiko's wat kom wanneer 'n mens strooprui van renosters het. Maar hier was 'n hele aantal mense se lewens in gevaar gestel, spesifiek hierdie dame het 'n groot ondervinding gehad, baie noue ondervinding gehad. Jy sal hierdie risiko gehad het as die renoster nie gestroop was in die eerste plek nie. Sy is ongelukkig toe die einde November 2015 is sy toe dood. En ons vermoedes gevolglik van septisemia. Ek het baie lank gestruikel en geworstel oor gaan ek terug gaan om my werk te doen? Gaan ek kans sien om weer dit te doen waarvoor ek lief is? Toe ek klarigheid kry en rustig geword het, het ek besef maar dit is wat ek wil doen en ek doen heidaglik nog steeds dieselfde werk en ek is lief daarvoor.